sal nooit weer dieselfde wees nie. Ek dink nie ek sal ooit 'n normale bestaan kan hê wat ek en my man en my kinders in ons huis is nie. Ek dink hierdie maak nogal jou oë oop vir die seer van die wêreld, vir die seer in ons eie land, vir die mooi in verskillende mense en almal in ons land. En ek is so lief vir elkeen in die huis en ek sal verseker eendag probeer om so mees intentioneel te leef vir die res van my lewe. Jy weet, om mense in te vat as ek spasie het en om goed weg te gee en om kinders aan te neem en ja, dit is my droom. So ek het my net besef, ek is nie die enigste persoon wat probleme het nie en ek moet net soos ophou vir myself te sê my probleme is baie erger as almal se, maar dit is nie eintlik nie, want daar is mense wat actually sukkel met ander goed wat meer soos oor meer wat ek mee sukkel. Ja. When I'm here, this the whole side of me that I never knew that lived in me comes out. I'm friendly, free. I smile. I talk to everybody. I mean, I can do what I want. Talk to people. Have friends and go see friends and play games together as a family. It's amazing. Mens sal altyd dink ek wil 'n ryk man trou en ek wil 'n groot huis bly en ek wil 'n nice kar ry en daai goed, maar daai goed maak net glad nie meer eintlik so. Ja. Wat maak nou so? Om te gee vir mense. Ek dink selfs as ek nou 'n man moet ontmoet, dan sal ek wil hê hy moet ook omgee vir mense en bereid wees om kinders groot te maak. Ek sal definitief wil kinders aanneem. Ek sal definitief wil glo dat die manier hoe ek nou lewe is die manier hoe ek sal aanhou lewe, selfs al is ek getroud en ek trek uit en so. Ja. Ek mens weet nie nou hoe jy gaan nie voel nie, maar soos ek nou voel, sal ek regtig, ek sal amper nie eens my eie kinders hê nie. Ek sal net kinders aanneem en so. Ja. Ek het betrokke geword by Echo toe ek deur 'n oom en tannie van die straat af afgehelp is en dis hoe ek betrokke by Echo is. Hulle het my van goed en reg gewys en hoe ek in die lewe moet aankom. Ons kan nie sonder mekaar nie. Ek kan nie elke dag doen wat ek doen in die huis en cope in die huis sonder my medehuismoeders nie. Ek kan nie. Ek moet daai community met hulle hê. Ek moet daai my lewe met hulle deel. Anders kan ek nie dit doen nie. So ek dink jy plaas jouself in posisies wat dit jou forceer om tot op 'n dieper vlak met mense te gaan, 'n dieper vlak van interafhanklikheid. Ek het my geleer om om te gee en my hart oop te maak vir mense wat ek nie noodwendig sou voorwou nie. Echo het vir my geleer om bereidwillig te wees om betrokke te raak en te sukkel en hard te werk vir iets wat betekenisvol is. Echo het vir my geleer om te droom oor 'n beter wêreld, 'n beter Pretoria. Om te droom oor projekte wat 'n mens kan aanpak.